Okay, so dis 30 Maart, Maandag 30 Maart, is nou 10:20 en ek is op pad lughawe toe. Ek gaan lekker vir Johan by lughawe kry en ek het vir my scooter bestel en hier kom my scooter wat my kom oplaai. En hy bring vir my 'n helmet saam en dan gaan hy my vat na die treinstasie toe. Okay, hier gaan ons. Lekker agter op die scooter. Lekker na die van die helmet. Hier ry ons in die strate af. Lekker na die treinstasie toe. R20 agter op die scooter. Okay, hier is ons by 'n kruising. Nou is die uitdaging om hier oor te kom, want hier is nie, maar hier is 'n robot. Ons wag net nie vreeslik nie. Ons kyk of ons kan ry. Okay, dit was exciting agter op daai scooter. Oh my goodness. Ek is nou hier by Makassan. So wat ek nou trein gaan vat lughawe toe. So die trein lughawe toe is 35 baht, so sê maar R20. En jy kry so 'n token. En ek weet nie wat doen ek met die token nie. O, laat my ek wys net hom so hier op die masjien. En ek druk hom net op die masjien en dan gaan die hekke oop. So ek gaan nou op hierdie trein ry na Suvarnabhumi toe. Om vir Johan te gaan kry. Ek dink is so 30 minute met die trein tot by die lughawe. Okay, net toe ek hier bo kom, toe kom die trein en toe blaas die ouetjie sy fluitjie vir my dat ek moet terug staan. Maar hier is die trein wat ek gaan vat na die lughawe toe. 'n Minuut voor die trein Yellow line. Okay, so hier is ons op die trein. Dit is nou pragtig, 30 sekondes voor ek op die na ek op die platform kom, het die trein gekom. So nou ry ons lekker in die trein. Ons is lekker op pad lughawe toe. Hierdie is Bangkok lughawe. Net so 'n massive lughawe. Ek is op pad na die observation deck om te kyk hoe Johan se vliegtuig land. Maar hier is duisende mense en hier is absolute chaos. Die trein was so 25 minute. Gelukkig, want ek dink die verkeer is crazy. Jy gaan daar so uitkom. En dan gaan jy so half onder deur hierdie groot bord stap. So as jy uitkom, draai links. Ek staan hier reg by gate hek 6 wat na buitentoe gaan. So as jy uitstap, draai links. Welkom in Bangkok. Ons staan nou hier en wag vir die taxi onder die trein, maar die verkeer is absoluut crazy. Dit lyk asof niemand kan move nie. Ons arme taxi vat nou al 10 minute aan 1 kilometer. So dit gaan baie exciting wees. Okay, so ek en Johan doen green noodles met duck en 'n bun en hierdie was R20 'n bord en die bun was R5. Groen noedels lekker. Ja.